Gabriele, ek is Liana Pelle. Ek is onderwysdogter van Hoërskool Die Wilgers. Ek hoop julle het almal 'n baie geseënde feestyd en geniet julle vakansie baie. Ek hoop julle het 'n voorspoedige nuwe jaar en kom veilig terug volgende jaar sodat ons nuwe jaar kan goed afskoon en rus lekker na die harde eksamen.